vir Trompie. Het ek so waar geslaap? Kan net op my hart gekry om my wakker te maak. Die dae laat so rustig gelyk. Ek het weke laas so rustig gevoel. Daai is wat selig doen aan 'n mens. Ek dink iets anders as proteselig verdien die krediet. Jy het dit nie nodig gehad. Solank jou kop skoner is en jou lyf sterker. Ek moet gaan. Bly nog 'n rukkie. Jy weet ek kan nie. Ek verstaan. Die mense het jou nodig. Maar wanneer sien ek jou weer? Ek het nie antwoorde vir sulke vrae nie. Asseblief. Vra mooi. So gemoedlik. Dis al wat ek nou kan beloof. Alles sal fyn wees tussen jou en Nikki. Roma is 'n daltie in 'n ding. Maar by jou end is dit wanneer ek oor sit. Dankie. Vir vanmiddag en net dat jy hier is. Salam, bloemetje. Salam, mami. Ek net 'n minuut sit. Of jy wil nie van nie? Sorry, dis wees was heeldag besig. Jay, gaan laat ek begin 'n kwaai raak. Hoeveel keer moet ek vir jou sê om dit rustig te vat? As ek stadiger werk, die mense nie hulle kos nie. En wat's meer belangrik? 'n paar anti-customers of jou baby se gesondheid? Ek's regtig okay, mami. Net my voete pyn iets vreesliks. Dan maaf as dit klink of ek skel. Maar ek was daarom nie as een keer waar Jay nou is. Wat het mami gedoen vir seervoete? Kry mense spesiale salf? Okay. Hoor nou wat ek sê. Gaan lê vir 'n uur in 'n warm bad en daarna gaan jy wegheid gooi toe. Dis elke keer wat week en is verniet. Dit klink heerlik. Maar ek moet vir Jerome kry. Ek beloof hy gaan saam om in sy vriende Kloofstraat toe. Nou, wat vraag jy vir my advice as jy klaar besluit dat jy gaan vanaand party? Ek wil soveel as moontlik social goed doen terwyl ek nog kan. As die baba eers kom, dan is dit baie lank voor ek kan uitgaan. Luister vir jou liggaam, meisie. Hy sê jy moet relax. Ons gaan net eet. Dit is nie asof ek heel aan gaan op en af spring in 'n klub nie. Nou dan ja. Is jy nie weg van jy moet. Ja, mami, ek het so hand nodig. We gaan bed eers. Al is dit net 10 minutes. Baie help met die voete. Ek sal nou. Hulle voel klaar beter. Ek wil eers net nog 'n rukkie sit. Ek gaan maak vir jou 'n koppie tee. Dankie, mami. So. In lewe. Ek is nie by jou. Wat het Charlie oorgekom? Vergeet van hom. Wat ek al gebeur het is. Hy het dit verdien. Hy het seer gemaak. Kry my los.
Volgende op Suidooster. Dit is die een vir die slot. Toe, gee die sleutel. Wat verwag jy? Dit het 'n leeftyd gevat om iemand te kry om vir u kan staat maak. As jy wil escape, kan jy enige tyd na die cottage toe gaan. Jy maak jy skryf jy iets vra. Oeh, jy het die geld die times are tough. Dis oor jou en Bianca. Ek kan nie meer so lang gaan nie. Ek moet myself uitvoer. Asseblief, Mickey, moet jy... Vergeef my vir dit nog. Besoek die kyknet buite Expo Weskaap by Morrison Plaas net buite Malmesbury vanaf 17 tot 19 Februarie. Besigtig die heel nuutste in buitelewe toerusting, luister na ons Tiptrans kunstenaars en neem deel aan talle opwindende kompetisies. Daar is quadfiets vertonings, gratis ritte saam met André de Villiers, Amarok veldrenritte, helikopterritte, damesproduk Aria en Lolos vertoning, pretpark vir kinders en vele meer. Besoek www.expo.co.za vir meer. Kwela is op soek na onderwysers in ons land wat kinders inspireer en op buitengewone of unieke maniere aanspoor tot nuwe hoogtes. As jy 'n inspirerende onnie ken, stuur vir ons 'n e-pos van 500 tot 1000 woorde oor wie jy is, wie die onderwyser is en waar hulle skool gee. Onthou ook te sê hoekom jy jou onderwyser nomineer. As ons dit jou onnie is tops, kom kuier ons. Stuur sommer nou jou e-pos na onderwyser@kwela.tv. Sien jou in die klaskamer. Filmmaking is an amazing form of art. Being able to tell stories and tell them such a privilege. It's heartwarming that Mnet and MultiChoice are investing in a young, talented company like Gambit Films. MultiChoice is helping Gambit Films realize not just our own company's vision, but also the vision we have for our industry at large. Zuidooster's success is testament to CapeNet and Mnet's ambition to create an authentic Cape-based daily drama. This paved the way for Gambit Films and Homebrew Films to create a hit show. Through Mnet's investment, 65 direct jobs were created and many more indirect employment opportunities also realized. To see a vision you have for the story come to life and then to have many people go out and watch it and enjoy it, yeah, that brings me joy. Seeing all the hard work begin to pay off it's a wonderful feeling. We started this business in 2009, and it feels like Gambit's journey is only just beginning. Our promise to enrich lives and help grow creative industries. Hierdie program is net vir 13 jaar en ouer bedoel. Ouer toesig is nodig. Voorheen op Suidooster. Daarmaar, was onnodig moeilijk met jou vriend. Jou hart is stikker en ek gryp na die naaste beste pleister om dit heel te maak. Sê tog sy's wakker. Die goeie nuus is sy het haar oë oopgemaak. Sy het spesifiek gevra haar ouers moet wegbly. Sy laat 'n crew saam om te gaan kyk of die plekkie uit weet is. Kom saam toe. Moet jy regtig eet met saampikel? Of course. Dankie. Vir vanmiddag en net dat jy hier is. Dankie tog. Gedink is die einde. Maar jy is veilig. Is dit die een vir die slot? Ja. Toe, gee die sleutel. Wat verwag jy? Ons moet eers die polisie bel. Is lank genoeg hier toegesluit. Hoe gaan dit lyk as ons vlug met 'n lijk wat hier lê? Maak my los. Geef die verdomde sleep, ek wil haar by 'n dokter kry. Dink mooi, die Anne was alleen by Charlie. Hulle dink net sy het rede om te vlug. Ek het Dat gemors. Waar is ons? Bel die polisie. En dan wag jy alleen hier vir hulle.
Ek is so jammer, ek was aaklig met jou. Gerrit, jy was jouself hê. Ek sit so aankie goed in die kamer. Dankie, julle is die beste. Gee julle om as ek gaan lê, ek is gedaan. Geen probleem. 'n bietjie tee of warm melk. Ek's fyn. Ek wil net in die bed kom. Lekker slaap. Dankie vir He alles. so likes Right on. hostel. Dokter sê sy moet baie vloeistof in kry. Maar goed wat die dieetkundige voorgeskryf het. Ek kan nie glo ek het haar elke dag gesien en nooit iets agtergekom nie. Hoe kan mens so blind wees? Nie jouself verwyt nie. Jy doen oor genoeg die raai te laat bly. Is dit nie beter as sy by familie is nie? Is Jay is ook 'n opsie as hy haar ouers voorsien nie? Ek het tyd op haar eie nodig. By die huis gaan almal net te vasmaak en sy sien nie kans daarvoor nie. Ek weet waar. Petra fix is hy. Sy vir my om ook. Gevra ek moet niks sê nie. Ai, arme Nikkie, sy is die laaste ruk deur hel. Maar sy is nou veilig en ons gaan mooi na kyk. Great. Ek kom ook môre weer draai. Liever nie. As jy wil hê Nikkie moet gou weer self word, moet jy ook spasie gee. Ek gee om. Ek wil help. Nikkie is nie jou verantwoordelikheid nie. En hoe gaan dit lyk as jy kom gaan soos jy wil, maar Rafiq moet wegbly? Ek sal net vinnig 'n draai maak, net om seker te maak sy's okay. Ons hoef nie lank te chat nie. Ons is alleen, dankie hemel. Hier was al genoeg drama. Niemand weet waar ons was nie. Ek het iets verloor by 1-1 en ons het vasgesit.